Oksidatiewe stres. Wat is oksidatiewe stres en hoe kan jy dit voorkom? Oksidatiewe stres is enigiets wat jy ervaar in jou liggaam wat vir jou liggaam 'n belasting laat betaal. Met ander woorde, verkeerde speserye, verkeerde inflammatoriese produkte, medisyne en enige ander produk wat jou lewer moet verwerk. Jou lewer en jou niere betaal gewoonlik die grootste prys, maar is nie net hulle wat die prys betaal nie. Insulienweerstandigheid word ook opgereguleer deur hierdie oksidatiewe stres. En dan kry ons natuurlik die afvalprodukte, die advanced glycation end products, die gevorderde glisifikasie eindprodukte wat as gevolg van byvoorbeeld glikasie van die selle veroorsaak word, en dit veroorsaak inflammasie in jou liggaam. So as jy sukkel met inflammasie, is daar 'n baie goeie kans dat jy insulienweerstandig is. WhatsApp my, Carnivore Ketovore Coaching, dan kyk ons wat jy eet. Ek help jou met die carnivore of die ketovore dieet, sodat ons jou inflammasievlakke afbring, sodat ons jou insulienvlakke afbring, sodat ons jou oksidatiewe stresvlakke afbring. My nommer is in die bio. Die coaching is op WhatsApp video call en jy kan my op jou WhatsApp hê. Ek kyk na elke bordfoto wat jy eet en ek gee vir jou kommentaar. Jy kry 'n hele pakket en jy kry toegang tot die bootcamps. Ons het interessante bootcamp. 'n Bootcamp wat jy nie wil misloop nie, is die metabolisme bootcamp. Dit is volgende naweek, nie hierdie naweek nie. Hierdie naweek is die sinus bootcamp wat net so lekker gaan wees. My nommer is in die bio, WhatsApp.